1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die hoflike olifant. Almal hou van die hoflike olifant. Hy het goeie maniere. Hy is altyd beleefd. Hy is nooit onbeskof nie. Wanneer die hoflike olifant vir 'n bus wag, bly hy op sy plek in die tou. Hy stamp nie en stoot nie. Soms is die bus vol. Tannie Seekoei maak die bus nog voller. Die hoflike olifant bied altyd sy sitplek vir 'n dame aan. Soms gaan die hoflike olifant kuier. Wanneer iemand die deur kom oopmaak, lig hy sy hoed en sê: "Goeiedag, mevrou Smit. Hoe gaan dit met u?" Die hoflike olifant is 'n goeie gas. Hy weet daar is kamers vir sit en daar is kamers vir speel. In die een sit jy en in die ander speel jy. Wanneer die hoflike olifant huis toe gaan, onthou hy om sy vriende te bedank. "Baie dankie," sê hy dan. "Dit was heerlik." Die hoflike olifant is tuis ook hoflik. Hy was altyd sy hande voor hy gaan sit en eet. Sy gesig ook as dit vuil is. Aan tafel sit hy regop in sy stoel en as hy iets wil hê, sê hy: "Asseblief." En wanneer dit aangegee word, sê hy: "Dankie." Soms kom die hoflike olifant se vriende na sy huis toe. Hy groet hulle by die deur. "Goeiedag en welkom," sê hy. "Kom asseblief binne." Hy stel hulle altyd aan sy mamma voor. "Mamma, dit is Daan." Die hoflike olifant is 'n goeie speelmaat. Hy deel sy speelgoed met sy vriende. En as hy 'n maatjie se speelgoed speel, is hy baie versigtig. Hy wil dit tog nie breek nie. Wanneer sy vriende huis toe gaan, stap die hoflike olifant saam met hulle deur toe. "Dankie dat jy by my kom kuier het," sê hy. As jy ooit die hoflike olifant ontmoet, sal hy met jou net so hoflik wees. Hy sal sy hoed lig en sê: "Aangename kennis." Fluit, fluit, my storie is uit.